Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Ons is in April maand. Is lekker om saam met jou te wees. Nou ons praat oor die ewige lewe, die geskenk van ewige lewe wat ek en jy ontvang het as gevolg van Sondag, né? Opstanding Sondag. Jesus oorwin die dood. Wat is hierdie ewige lewe? Hoe werk dit? Dis waarna ons gekyk het Sondag en hierdie week herhaal ek net skrifte om dit vas te maak in jou en my wandel met Jesus. Ek het die ewige lewe. Johannes 17:3 sê, en dit is die ewige lewe. So hier kom 'n verduideliking. Wat is die ewige lewe? Dat hulle U ken, die enigste waaragtige God en Jesus Christus wat U gestuur het. Hy sê, die ewige lewe is 'n verstaan, is 'n ken, is 'n begryp, is 'n vasmaak van informasie en kennis. Hierdie Griekse woord vir die woordjie ken is 'n beleweniskennis, is 'n met ander woorde dis 'n ervaring kennis, dis 'n kennis met ondervinding. Dis nie 'n kopkennis nie, is nie 'n teorie nie. Dit is hoeveel ondervinding het jy in die praktyk van om God te ken en Jesus te ken? Hy sê, dis die ewige lewe. Ek het gister ook vir jou genoem, dat die ewige lewe is nie 'n godsdienst nie. Is nie, ek is 'n Christen en hy is 'n Hindu nie. As jy sê, ek is 'n Christen, dan sê jy, ek het Jesus. Ek ken Jesus. Ek stap saam met Jesus. Ek leef saam met Jesus. Ek praat soos Jesus. Ek dink soos Jesus. Ek doen soos Jesus. Een van ons stappe in ons volgende tree is, ek volg Jesus. Ek word 'n volgeling. Ek lyk soos Jesus, ek tree op soos Jesus. Dis die vraag. Hy sê, wat is die ewige lewe? Is om soos Jesus te lyk en te klink, Jesus te beleef, Jesus te na te boots, Jesus te ervaar, om so 'n noue verhouding met God die Vader en Jesus te hê, dat jy kan sê, ek ken hom. Ek ken Jesus. Ek ken die Vader, ek ken die stem, ek ken die belewenis, ervaring, ek weet wanneer hy naby is, ek weet wanneer hy ver is, ek weet wanneer ek goed doen, ek weet wanneer ek sleg doen, ek weet wanneer hy gelukkig is, ek weet wanneer hy hartseer is. Ek ken Jesus. Hoe lyk jou kennis? Hoe lyk jou kennis van die persoon, die Godheid, Jesus, die Vader, die Heilige Gees? Dis die ewige lewe. Ek ken hom, ek spandeer nou tyd saam met hom, en ek gaan vir ewig tyd saam met hom spandeer. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ek dink aan Paulus wat sê in Filippense 3, hierdie een groot begeerte het ek, en dit is om Jesus te ken, om 'n dieper verstaan te hê van Jesus, om Jesus in my elke dag te ken, nie net Sondag in 'n kerk te ken nie, maar Jesus te ken in my Woensdag, in my Donderdag, in my kinders, in my huwelik, Jesus te ken in my werk, in my finansies, in my stokperkies, om Jesus te ken. Dankie Jesus, dat jy met die arms oopstaan en sê, hier is ek, ek wil jou vriend wees, ek wil jou broer wees, ek wil nader aan jou wees as bloed, ek wil in jou, saam met jou, deur jou leef, en ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Dankie Jesus, ons wil jy beter ken. Dankie Vader, dankie Heilige Gees, dat ons die Godheid beter kan ken, in Jesus naam, Amen. Baie dankie lieve vriende, en ek sien julle weer môre. Goed gaan. Trots geborg deur Evergreen Turf.